Oei, hulle adverteer mooi dinge, né? Wel, ek gee nie om nie, want ons is weer op Maties om ons verbeelding te gebruik. Peace out. Okay, ons is nou hier by Maties en dis Joel en al die eerstejaars nou by mekaar. Maar daar is eerstejaars wat stres oor hierdie jaar en soos, hulle weet nie, gaan hulle deurkom, gaan dit maklik wees, jy weet. En dan die leeraande op Vrydag wanneer al jou vriende uitgaan, sit jy en leer. En daar's nie 'n maklike manier om te leer nie. Maar imagine it. Sulke twee super hot ouens wat langs jou sit. Die een wat vir jou die boeke lees, terwyl die ander een vir jou die chocolate voer. Ek meen, 'n meisie kan nie vir meer vra nie. Twee hot ouens langs haar sit en haar werk vir haar leer. Dit word gedoen. Dan is daar blommetjies vir haar. Ek meen, dis die slegste ding op aarde. Dis hoekom die eerstejaars moet doen. Ek meen, blokkie, papiertjie, vou hom 1000 keer en gooi hom 1000 keer in die sak. Dis glad nie lekker nie. Maar imagine net gou, jy sit nog een oomblik en skielik word jy opgelig deur hierdie sterk ouens op 'n stoel neergesit. Jy ontvang 'n tydskrif, o, en nog koffie ook. En dan skielik kom iemand en masseer jou rug wat so seer is van sit op die grond. En al die ander mense wat voor jou sit, is so gelukkig om die blommetjies vir jou te vou, terwyl jy net agteruit sit, jou tydskrif lees en jou koffie drink. Dan is elke eerstejaar bang vir eerstejaars-sindroom. Ek meen, hallo, almal raak vet. Dan wil jy nou nie gaan hardloop nie, ek meen, maar jy moet nou eintlik, so jy gaan draf maar op 'n punt raak jy so moeg, jy kan net nie terugdraf nie. En dan wat doen jy? Dan is jy gestrand daarso. Maar imagine it, hè. Jy is doodmoeg, jy wil net dood neerslaan. Dan hardloop daar so super sterk ou verby jou, stop net voor jou en jy kan lekker op sy rug spring en hy draf net aan. O ja, dis die lewe. Soos jy kan sien, eerste jaar is nie so moeilik nie as jy groot verbeelding het. So, gaan uit, geniet jouself, imagine. En van my kant af, van Goldfields en Monica, cheers.